het ek nou vir jou een lekker story. En dis gelukkig story. Waarvan praat hom? Was dit? Wat het sy gesien? Maar ek kan jou nie sê nie. Ek denk in elk geval dat as ek vir jou moet sê wat aangaan dat jy my nie sal glo nie. Probeer my. Ek weet nie precies wat jy aangaan nie. Maar as jy doodseker jy wil sien wat jy binne is. Oké. It's your funeral. The police came. They wanted to know what I had seen. What attacked me, they asked. What happened that night in the corridor. The speerder, Kombrink. Kaptein Dirk Kombrink. He haunted me like a malicious ghost. I think you need to see it. What? I think you need to see her. Take my helm, George. Ek hoor het nie tussen mense nie. Normaal. I don't need your pity, George. Die hele story? Ja. Wel, sy was baie uitsonder. Ek is so, so jammer. Dit het nog nooit gebeur nie. Ek weet nie wat hom gevaar het nie. Miskien in die begin, maar toe ek jou story lees, jou geskiedenis, die moord, lieve hemel, Samantha, het is een wonderwerk dat jy nog normaal is. What you're about to witness is something very few humans have seen and lived to tell the tale. Ever shook hands with the devil, George? Sê my, hoe loop ek weg van my siel af? Hoe doen ek dit, nou dat jy soos lawe dier my brein kook? Wat? Wat was dit? Something from hell, George. Something from the deepest, darkest abyss of your mind. Something that shredded my mother like she was tissue paper. Die volmaan gooi sy skare oor die vlaktes van die Tankwa. Gereed vir waar my nagaar wil verraas. Geime kruip uit gate, ween diep en uit. But the moon made me restless. As it filled, so did I.